groot vir ons vanmôre. U binne in ons, wat ons harte bewaak, wat ons vanmôre oopstel om die woord te ontvang, aan u al die eer en aanbidding. Jesus, daar waar u sit, vanmôre aan die regterhand van Vader, daar waar u intree vir ons, sê vir u dankie, ons loof u en ons prys u. Here, ons kom vanmôre en ons kom vra vir u 'n aanraking deur die Heilige Gees. Ons kom vra vir u vanmôre, Here, om onsself te kom bedien. U het my as instrument opgerig vir hierdie woord, maar ek vra Here om totaal en al oor te neem, om totaal en al beheer, in beheer te wees vanmôre van hierdie boodskap. Ek kom vra Here dat u elkeen wat u sit vanmôre, Here, dat u die woord sal oopbreek vir elkeen. Vader, dat elkeen dit sal verstaan. Here, dat elkeen vanmôre 'n oor het wat ontvanklik is, Here, 'n oor wat sal inneem, Here, diep in die hart in. Asseblief, Vader. Here, ek weet vanmôre het hier baie mense opgedaag wat nie op 'n goeie plek is nie. Weer het, Here. En u is hier vanmôre om elkeen aan te raak, elkeen vanmôre vry te maak, elkeen vanmôre wat u sit, Here, wat 'n traan het, Here, op te droog. U is hier vanmôre, Here, om ons te ontvou met u liefde. U arms rondom ons te sit. En ons wil net dit kom ontvang vanmôre. Here, waar het ook vir hierdie gemeente vanmôre, Here, die jaar het, einde van die jaar het aangebreek en is vanmôre vir ons ook 'n vreugdevolle dag waar ons kan saam eet, waar ons kan saam kuier, Here, en waar ons saam u naam kan grootmaak. Ons is dankbaar. Ons is dankbaar, Here. Hier sit ons vandag. Daar's baie wat nie die voorreg het wat ons het nie. Dankie, Here, raak ons nou aan. Lig ons uit ons omstandighede uit in hierdie diens. Vader, laat ons net so op u skoot sal sit vanmôre en sal ervaar wie u is. Ek prys u naam, ek loof u naam en ek eer u naam. Die naam bo elke naam, Jesus. Amen en amen. Halleluja. Prys u grote naam. Prys u grote naam. My boetie en sissie, dankie. Ons het lekker gesing. Elkeen van ons, ek kon somme ervaar dat jy was in 'n gesprek met jou singery met die Here. Jy was in gesprek met hom, jy het met hom gepraat vanoggend, jy het hom al die lof en die eer en die aanbidding gegee, en dis waaroor dit gaan, dis heerlik, nê? Is dit nie? Amen. Ek vra dat elkeen van julle sal saam met my praat vanmôre. Jy moet nie stil bly nie, jy moet reageer vanmôre, jy moet asseblief saam met my gesels vanmôre in hierdie diens. Die tema vanmôre is The Secret of Constant Supply. The Secret of Constant Supply. Dis die tema. En julle sien vanmôre hierdie lamp staan hier. Hy's nou al 'n rukkie aangewees en julle sien die kersies raak al vinniger al hoe platter en hy's nogal hard op die vuurtjie vanmôre hierso. So ons prys die Here, ons loof hom ook wat hy deur hierdie lampstander vir ons wil sê in hierdie dag. Ek vra vanmôre dat die Here jou deur die Gees sal wakker maak vir sy woord. Dat jy sal ontvang vanmôre. In Sagaria 4:1 het die engel van die Here vir Sagaria wakker gemaak en het vir Sagaria sekere beelde gewys. En dis hoekom ek vir die Here vra om vir jou vanmôre wakker te maak, laat hy vir jou sekere beelde, sekere visioene kan wys in hierdie diens. Wat wil die Here vir ons deur hierdie woord vandag sê? Jy moet hom nou voor die tyd vra, Here, ek sit hier, hierdie woord wat ek gaan ontvang, wat wil u vir my deur die woord sê vandag? En dan 'n ander ding, is ek en jy eager om hierdie woord te ontvang vandag? En die ander woord vir eager is ons gretig om dit te kom ontvang. Wie van julle is gretig, eager? Halleluja.
prijs zijn naam. Nou die Heere wil jou vandag bedien uit die woord Haggai en Zacharia. Twee kostbare boeken. As jylle tyd het, kan jylle so bykie dit gaan deurlees. Ek gaan net eerst vir jou bykie vertel waarover hierdie boeken gaan. En ja, dit is een moeilike tydperk gewees waarin dit afgespeel het. Die verhaal speel af van die tydperk waar hierdie bannelinge wat in ballingskap was, waar hulle terugkeer na hulle land en hulle stad Jerusalem toe, na hulle land toe. Hulle kom terug uit ballingskap uit, hulle keer terug. Nou wat gebeur met iemand wat uit gevangenskap af terugkeer of uit die gevangenskap afkom? Hy is blij en hy is opgewonden en hy sien uit na die nieuwe toekomst, nee. Baie opgewonden keer hulle terug. En waaraan dink hulle? Hulle dink aan voorspoed, hulle dink, ons gaan weer die land bewerk, ons gaan weer vrugbare oeste hê, soos het in die verlede was, soos ons ouders ons meegedeel het, en ons familie ons meegedeel het, hoe dit was in Jerusalem. Ons gaan terugkeer soontoe, ons gaan weer hierdie vrugbare opbrengste sien. Nou hoe dikwels gebeur het nie, ek en jy verhuis ook soms met tye, dan gaan ons na een nieuwe werk toe, of ons trek na een nieuwe dorp toe, of na een nieuwe provincie toe, ons verhuis, en dan kom ons achter, en ons noem het, ons trek achter groener weivelde aan. En dan kom ons achter, partij keer, maar die gras is nie so groen, aan die ander kant van die draad nie. Nie waar nie? En dan denk ons terug van waar ons vandaan kom, en hoe dit daar gelyk het, hoe dit daar was. Is dit waar? Wie het al oorgekom? Man, ek het al oorgekom. So, hierdie ouens trek terug na Jerusalem toe, en dan kom hulle achter. Hier is swaarheid in Jerusalem. Dit gaan nie soos dit was nie. Hier is moeilike tye in Jerusalem. Hulle keer terug, hulle dink die hele tyd aan die verlede hoe dit was. Onthou net in ballingskap, dink ek, was het baie slechter gewees as in Jerusalem. Maar hulle dink terug, hoe was dit in die verlede in Jerusalem gewees? Hier kom hulle weer terug soontoe, en hulle vind, dit is nie meer dieselfde nie. Dit was anders. Hulle moes van vooraf begin, want hy het niks gehad, toe hulle uit ballingskap uit teruggekom het in Jerusalem nie. Niks, hulle moes van vooraf begin. Wie van julle het al in die lewe, of een besigheid wat het nie gemaakt het nie, of iets wat jy verloor het, wie van julle moes al voor begin in die lewe? Hoe voel het om voor te begin? Dis swaar, dis een pad om te stap. Dis nie makkelijk nie, om voor te begin, hè. Hierdie ons kom achter, die oeste is swak, en dan nog, wat die groot verskil maak, hulle kom achter, daar is onderlinge geskille tussen hulle en die mense wat in die land achtergebleid het. Daar is geskille, hulle stem nie saam nie, hulle sien dinge op een ander vlak, hulle sien dinge anders. En dan kom hulle ook achter, daar is een geestelike verval. Dis so asof die Heere nie met hulle is nie. Gaan nie goed nie. Die teleerstellings wat hulle daar ervaar, maak hulle moedeloos, maak hulle krachteloos, hulle weet nie om vorentoe te gaan nie, hulle weet nie wat er kan toe nie. En wat doen teleerstellings en swaarheid aan een mens? Dit maak jou moedeloos. Nie waar nie? Maak jou moeg. En as een mens moeg is, en jy is teleergesteld, en jy het nie kracht nie, wat skeep een mens af in jou leven dan? Om die Here te dien gewoonlik. Jy het nie eens kracht om te bid nie. Jy voel swak. Jy het nie eens kracht om jou Bybelstudie te doen nie, want het gaan nie met jou soos het moet gaan nie. Dit voel net vir jou, jy is moeg. Iemand van julle al so deur 'n tyd gegaan? Almal van ons ervaar dit van tyd tot tyd. 'N broer en sister, ek het ons vanmorgen gevra dat die Here ons moet wakker maak vanmorgen in die gees vanmorgen. Dat ons regtig fyn moet luister vandag, wat hy vir ons wil sê. Nou in Haggai 1, gee die Here deur die profeet Haggai, 'n duidelike boodskap aan Zerubabel die goewerneur van Juda, en Jeshua die hoofpriester. Hy gee 'n duidelike opdrag aan hierdie twee manne. Die opdrag wat hy hulle gee is,
herbou die tempel. Hy sê vir hulle, julle moet die tempel herbou. Wat van een opdracht is dit? Herbou die tempel, is al wat hy sê. En dan ga hy 1:4, sê vir die mense van die land, die Here, hy sê, is dit nou die tyd vir julle om in prachtige huise te woon, terwyl my huis in pyn lê? Hierdie ouens kom in die land aan, en hulle was gefokus oor wat hulle moet doen, hulle oeste, hulle huise moet hulle recht kry, hulle werk moet hulle recht kry. Here sê vir hulle, is dit nou die tyd vir julle om in prachtige huise te woon? Ek dink dis die laaste ding wat hulle wou gehoor het. Hulle is gefokus op hulle self. Hulle moet hulle dinge recht kry, soos het was. Hy gaan verder die Here, en dan ga hy 1:7, hy sê, herbou my huis, sodat ek my eer kan ontvang, en tevrede kan wees, sê die Here. Begin om die tempel te herbou, my huis, ek wil die eer ontvang, ek wil tevrede wees. Jy moet nie tevrede wees nie. Doen dat eerste vir my. Hierdie fokus word totaal en al verplaas van hulle self af na een groter een toe. Haggai 1:9 sê die Here vir hulle, julle het 'n groot oes verwag, maar julle het min gekry. En wat julle nog huis toe gebring het, het ek laat verdwyn. Hy sê, waarom? Vra die Here die Almagtige, om het my huis in pyn lê, terwyl elkeen van julle hart besig is om aan sy eie huis te werk. Dan sê hy verder, hy sê, dit is oor julle dat die hemel sy reën en die aarde sy opbrengs terughou het. Ek het droogte laat kom oor die land en oor die berge, oor die koring, die wyn en die olie en oor die opbrengs van die land, oor mens en dier en oor alles waarmee die mens hom besig hou. Sien julle wat hier aangaan? Hierdie ouens, hierdie ballelinge wat terugkeer, is gefokus om in Israel en Jerusalem hulle ding te gaan doen, om voorspoed te beleef. Maar hulle is so gefokus oor wat hulle moet doen vir hulle self. Laat hulle nie bereid is om die tempel te herbou nie. Hulle wil die huis van die Here herbou nie. Hulle begin nie by die belangrikste eienskap wat daar is in die mense lewe nie. Hulle dink net in hulle self. Die reën is weggehou van hulle af. Dit wat hulle huis toe bring, dit verloor hulle. Daar is nie voorspoed nie, die Here laat nie oeste, hy lewer nie goeie oeste nie. Hartseer. Dan kom die Here op 'n stadium, en hy besef hoe in sak en as sit hierdie mense. Hulle is moedeloos, hulle het teleurstellings, hulle is moeg. Dan kom hy deur die profeet Haggai. Haggai 2:4-5. Nou dan, skep moed, Zerubabel, spreek die Here, en skep moed, Josua, hoëpriesterseun van Josadak, skep moed, julle almal volk van die land, spreek die Here, en werk. Hy sê en werk, want ek is met julle, spreek die Here van die leerskare, en my gees sal in julle midde bestendig bly wees, nie bevrees nie. Skep moed, kom uit die gat uit. My gees gaan in jou midde wees, ondanks jou moeilike tye. Skep moed, hy sê werk. Dit is belangrik om te werk in Godse koninkryk. My broer en sister, bou die huis van die Here. Die opdracht wat hy gegee het, bou my tempel, bou die huis van die Here. Hoe bou jy jou geestelike huis? Hoe bou jy jou geestelike huis as jy moeg en moedeloos is? Bou jy aan hom? Hoe, as ons terugkyk na die jaar wat verby is, hoe het jy gebou? Jy is 'n bousteen. Wat het jy gebou hierdie afgelope jaar? Hoe het jy gebou? Jou geestelike huis, is hy in stand gehou? Is hy geverf? Is hy netjies?
Het jy in standhouding gedoen? Het jy hom gebou? Het jy groter jou tentpenne? Het jy dit weier ingeslaan hierdie jaar? Hoe lyk dit die afgelope jaar? Tot watter gevolg kom jy vanmôre? Hy sê, ek is met julle, my gees sal in julle midde bestendig bly. Jy sien, as jy die belangrikste ding doen wat jy moet doen, om jou geestelike huis op te bou, dan is daar een belofte. Hy sê, ek sal in julle bly, my gees sal in julle bestendig wees. My gees sal deur in tyd in julle woon. Maar, hy sê, my huis lê in pyn. Hierdie huis gaan baie keer deur moeilike dinge. Hierdie huis is in pyn. Hierdie huis is moeg en moedeloos. Hierdie huis het nie krag nie. Hierdie huis word nie in stand gehou nie. Die krake sit. Dit wys. Die fondasie is reg. Jesus Christus. Maar ek hou dit nie in stand nie. Jy sien, ek kom by baie huise in Bloemfontein en gee kwotasies, dan sak die een huise hoek. Hy is sommer so ingeval met sulke groot krake. Dan moet ek gaan, en ek moet olifantvoete onder in die huis insit. Ek moet hierdie fondasie oprig, ek moet hierdie huis gaan versterk en verstewig rondom, dat hierdie huis nie al hoe meer insak en die krake nie al hoe groter word nie. Jy sien, kom jy achter, daar is sekere krake, in jou mure. Soek jy hulp. Vra jy gebed. Bid jy saam om hierdie herstelwerk te kan bewerkstellig. Of neem jy nie eens deel daaraan om hierdie geestelike huis in stand te hou nie. My huis lê in pyn. My huis lê in pyn. Die Here hy huil oor hierdie huis, wat in pyn is. Ja, die Here gee opdrag vir hierdie klomp Jode. Hy sê, bou my tempel, bou my huis. Nou, wat gebeur baie keer as die Here een opdrag gee of die Here verwag iets van ons? Daar is altyd een sekere groep mense wat teenkantig is. Daar is altyd in hierdie ou lewe een klomp mense wat nie hulle samenwerking wil gee nie. Altyd. Daar is altyd een paar dwarstrekkers, wat nie wil hoor nie. Die sympathie is altyd teen die vloei van sake, partij is altyd nie in een eenheid met een ander persoon nie. Ek dink so, en daardie persoon dink so, en dis my reg om so te dink, en daarom sal ek so dink. Dan kom die Here en hy bring 'n ander profeet op die toneel. Die profeet Sagaria verskyn op die toneel. Sagaria. En die Here verskyn aan Sagaria deur visioene, deur gesigte. Julle kan daai verskillende gesigte gaan lees in die woord waarmee hy te doen gekry het. Vanmôre se visioen wat ek met julle wil deel, wat Sagaria ontvang is hoofstuk 4. Nee, dit is die ene van die lampstaander. Die lampstaander. Hy maak vir Sagaria wakker en hy wys hom die lampstaander. Ek gaan vir jou die hele gedeelte lees vanmôre, dat jy kan verstaan, dat hierdie prentjie vir jou duideliker kan word vanmôre. Die goue kandelaar en die twee olyfbome, Sagaria 4:1 tot 14. En die engel wat met my gespreek het, het teruggekom en my gewek soos 'n man wat uit die slaap opgewek is. En dit is wat ek vra vir die Here. Hy moet elkeen van ons môre uit die slaap opwek om jou te wys, jou 'n prentjie te gee van jou lewe. En hy het vir my gesê, "Wat sien jy?" Toe antwoord ek, "Ek sien 'n kandelaar heeltemal van goud." En sy oliekan boor hom, en sy 7 lampe op hom.
telkens 7 aanvoerpijpen loop naar die lampen wat boe oor hom is. Hier was een oliebak geweest. Met 7 pijpen wat hier die lampen gevoed het. Een oliebak hier, visualiseer dit. Sien hier die oliebak met 7 pijpen wat hier die kandelaar, hier die 7 kandelare gevoed het. En dan verder, ook 2 olijfbome langsom. Een aan die rechterkant van die oliekan en een aan die linkerkant daarvan. Een olijfboom hierdie kant en een olijfboom hierdie kant. 2 olijfbome. Daarop het ek begin spreek en aan die engel wat met my gesprek het gesê, wat betekent dit my Heer? En die engel wat met my gesprek het antwoord en sê vir my, weet jy dan nie wat het beteken nie? En ek het gesê, nee my Heer. Toe antwoord hy en hy sê vir my, dit is die woord van die Heere aan Zerubabel, namelijk, nie door kracht of door geweld nie, maar door my gees, sê die Heere van die leerskare. Nou kom, ek wil nou vir jou vanmorgen sê, ek dink ou Zerubabel het een baie moeilike opdracht gekry. Hy het een opdracht gekry om hierdie tempel te herbou, maar ek dink hy het soveel teenkanting gekry, dat hierdie arme man het in sak en as, hy het gestres. Hy was in depressie geweest. Ek dink hy het vir hom aangeval. Hy het vir hom moeilik gemaakt oor die tempel wat hy moes herbou. En ek dink, hy kwaad geword. Hy wil hulle dalk self so'n bietjie reg ruk en rond ruk en sê, is hy nie nou hierdie krywas stoot om te bou nie? Is hy nie nou hierdie stene optel nie? Dan gaan ek vir jou bietjie gryp en ek gaan vir jou dit doen en dat doen. En die Heere sê nie deur krag of geweld nie, sê die Babel. Maar die my gees, sê die Heere van die leerskare. En hy gaan verder in vers 7, hy sê, wie is jy groot berg? Voor Zerubabel sal jy tot een gelykte word, en hy sal die sluitsteen te voorskyn bring, onder uitroepen van genade, genade oor hom. Ons gaan net nou by die uitleg kom. Vers 8, en die woord van die Heere het tot my gekom en gesê, die hande van Zerubabel het die fondament van hierdie huis gelê, en sy hande sal dit voltooi, dan sal jy weet dat die Heere van die leerskare my na julle gestuur het. Die werk wat Zerubabel begin het, die Heere sê, maak nie saak deur wat moeilike omstandighede jy gaan nie. As die Heere vir jou 'n opdracht gegee het, as die Heere vir jou werk gegee het, en jy sukkel om hierdie werk te doen, en jy is gehoorsaam, hy sê, maak die saak nie, ek gaan jou help, hierdie werk sal jy voltooi. Maak die saak wat die omstandighede gaan wees nie. Want wie veracht die dag van klein dinge, terwyl daar 7 die oë van die Heere wat die ganse aarde deurloop, met blydskap die skietlood aanskou in die hand van Zerubabel. Heere sê, ek sien alles raak, wat jy doen, wat hierdie mense teen jou doen, wat hierdie mense teen jou spreek, ek sien alles raak, Zerubabel. Vers 11, daarop het ek begin spreek en aan hom gesê, wat beteken hierdie 2 olijfbome, die een links en die een rechts, van die kandelaar, wat beteken dit? En toe, en ek het toe nogmaals gespreek en vir hom gesê, wat beteken die 2 olijftakkies aan die kant van die 2 goue pype, wat goud uit hulle laat uitstroom? Hier was tot uit die boom uit, 2 goue pype, wat na hierdie bak toe geloop het, en het gevoed het. Toe antwoord hy my en sê, weet jy nie wat het beteken nie? En hy het gesê, nee my Heer, en hy sê, dit is die 2 gesalfdes, wat by die Heere van die ganse aarde staan. Is dit wat het beteken? Ons lees tot daartoe vanmorgen. My broer en sister, die Heere gebruik die beeld van 'n lampstaander. Hy gebruik die beeld van 'n lampstaander om deur Sagaria met Zerubabel te praat. Hy sê vir hom, Zerubabel, jy is soos 'n lampstaander, en ek wil vanmorgen vir jou sê, elkeen wat hier sit, is 'n lampstaander. Jy is 'n lampstaander vanmorgen.
Jezus maakt zelf gebruik van, ek het twee voorbeelden die skrif uit gaan haal, waar hy sê, jy is die lampstaander. Matteus 5, 14 tot 16. Julle is die lig van die wereld. Een stad wat boop een berg lê, kan nie weggesteek word, en die mens steek ook nie een lamp op, en sit het onder die maatemmer nie, maar op die stander. En dit skyn vir allemaal wat in die huis is. Laat julle lig, so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Jezus gebruikt die voorbeeld van een lampstaander. Hij sê, jy moet soos een lampstaander skyn. Jy moet nie onder een maatemmer nie, jy moet het nie geheim doen nie. Dat jy Vader in die hemel daardoor verheerlik kan word. Jou licht moet so skyn, dat die Vader in die hemel verlig kan word. Lukas 12, 35, hy sê, laat jylle jippe omgord wees en jylle lampe aan die brand. Ek het een boodskap gebring oor jou jippe wat omgord moet wees. En waarom moet jou jippe omgord wees? Aan Jesus Christus. Jy moet omgord wees aan hom. Jy moet vas wees aan hom. Hy sê dan, sodat jylle lampe aan die brand kan wees en kan skyn. En hy maak die gebruik, het was my so kostbaar om het te sien, hy maak gebruik van die meervoud lampe. Hy sê nie, jy is een lamp nie. Hy sê, jy is een lamp, jy het lampe. Sê hy vanmorgen. My broer en sister, hy sê vanmorgen na hierdie gouwe kandelaar kyk, en jy sien hierdie twee olijfbome, jy sien die oliekan hier, die olijfboom in die linker en rechterkant met die oliekang, met die pijpe waarmee dit verbind is. En dis waarby ek wil uitkom vanmorgen, constantly supply. Hy sê, Zerubabel, hy sê, jy sal vir ewig brand, want ek sal jou supply, met my gees, sê hy. Hy sê, wees net verbind aan my, ek is jou voedingsbron. Jy kan dalk vanmorgen hier sit en jy kan dalk swak voel. Weet net wie is jou voedingsbron. Wees verbind aan hom vanmorgen. Ja, ek sal julle constantly supply met my gees, sê die Here. Amen. Halleluja. Ja. Die Here sê vir Zerubabel en Yeshua, hulle sê, julle is soos een lampstaander. Wees aan my verbind, en hierdie tempel, hierdie werk wat ek vir julle gee het, sal voltooi word. Hierdie werk wat ek opdra aan julle, sal op die einde van die dag klaar kry. Wees net verbind aan my. Jy is moeg en moedeloos vandag. Jy is vandag dalk nie op een goeie plek nie. Is jy verbind aan hom? Ontvang jy, voel jy, jy ontvang, voel jy, hy is jou voedingsbron. Die Heilige Gees, soos jylle hierdie sewe vlamme hier sien vanmorgen, word so baie kere omskryf met sewe lampe wat brand. Het jylle gesien, ek het die skrifie hier neer geskryf, Ons praat baie van die sewe geeste van God. Wat is die sewe geeste van God? In Jesaja 11, 2, dis die gees van die Here, kom ons sê, hy is hier in die middel. Die gees van wysheid, kom ons sê, dis hierdie vlammekie. Die gees van verstand, sê, dis hierdie ene. Die gees van raad is daai een, die gees van sterkte is daai een, die gees van kennis is daai een, en die gees van die vrees van die Here. Halleluja! Dis die sewe geeste van God. Dis, daar is net een Heilige Gees, maar hierdie is die manifestatie van die werk van die Heilige Gees. Halleluja! Dis die Heilige Geese manifestatie, dis wat hy alles kan doen. Wat er een van hierdie werk nie by jou nie. Wat er vlammekie hier is dood by jou vanmorgen. Waarin voel jy, functioneer jy nie?
vanmorgen. Hey broer en zuster, ik weet, hierdie was een tawe jaar voor ons. En jullie kan maar niet voor ek en Eileen kom vraag, voor ek en Eileen was dit een tawe jaar. Ons het gesit met familieproblemen. Daar is het amper nie erger ding as een familieprobleem nie. Sorg jy om vir my uit, dat ek kan sien hoe doen jy dit. Dit draineer jou, dit put jou uit. Dit voel vir jou, jy het nie beheer nie. Ons het besigheidschallenges gehad in hierdie jaar. Dinge loop nie soos wat het moet loop nie. En al wat ek vir jou vanmorgen kan sê is, jy moet verbind wees. Jy moet vast wees aan hom. Wie van julle sit hier vanmorgen en ek het specifiek dit opgesit so, wie van julle voel burnt out? Net een. Wie van julle voel burnt out? Hierdie jaar het sy tol geëis. Wees eerlijk vandag. Ek vraag vir jou, wees eerlijk. Die Heere kan werk met een eerlijke opinie. En een eerlijke standpunt. En Haggai 1:14 kom die Heere, hy sien hierdie moedeloose mense. Hy sien hierdie teleurgestelde mense. Hy sien hierdie mense wat zwaar kry. En hy kom in Haggai 1:14. Kijk, waar is hy? So the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel. Halleluja. He stirred up the spirit. Jacques heeft my weer die kandelaar aansteek, asseblief. Daar is die aansteker is daar by hom. He stirred up the spirit of Zerubbabel. Die Heer is vanmorgen hier. To stirred up your spirit. To stirred up the spirit within you. Halleluja. Hy is vanmorgen hier om een verskil te kom maak in jou leven. Sit hier vanmorgen, sê so vinnig vir hom. Ek wil net verbind wees aan u. Ek vertrouw u vir hierdie voorsiening. Om my sterk te maak. Om my te help. Ja, dit is so mooi, die Afrikaanse vertaling praat van, die Heere het hulle aangevuur. En ek kom vertrouw die Heere vanmorgen, om elkeen van ons aan te vuur vanmorgen. Om ons aan die brand te maak weer vir hom. Laat al sewe, hierdie vlamme kan brand binne in jou. As jou vlammetjies brand, sê vir Zerubbabel, as jy verbind is aan my, en jy vertrouw my, sê vir Zerubbabel, hy sê, wie is jy groot berg? Voor Zerubbabel sal jy tot een gelykte word. Daai berg van jou lyk so, groot, dit lyk, jy kan hom nie oorkom nie. Hy wil vanmorgen vir jou kom sê, ek sal jou berge gelykte maak, ek sal die berg vir jou kom plat maak vanmorgen. Hy sê nie dier die oeie kracht nie. Dier die gees, my voedingsbron in jou, dier dit sal jy dit recht kry. Jy gaan nie jou berg vanmorgen oorwin dier jouself nie. Ek sê vir jou vanmorgen, bou die huis van die Heere. Hou op om jou eie huis te bou. Hou op om jou eie huis uit te verf, in stand te hou en mooi te maak. Maak die huis van die Heere mooi. Bou deur die gees jou geestelike huis op. Gaan soek vir jou 'n kontrakteur wat jou gaan help. Die regte kontrakteur. Dat hy jou kan help om hierdie huis op te bou. Wees jy groot berg, voor Zerubbabel sal jy gelykte word. Ek kom in die naam van Jesus vanmorgen. En ek kom spreek hierdie berge wat hier sit aan vanmorgen. Ek sien hierdie berge raak in die gees vanmorgen hier voor my.
Ek sien hulle raak. In Jezus' naam sal jy gelyk te word. Jy sal plat afgebreek word. In Jezus' naam. Jy sal nie staande bly voor die Here se krag nie. Nie jy nie berg. Nie deur krag of deur geweld nie, sê die Babel. Colleen, nie deur krag en geweld nie. Jou nuwe werk. Hierdie goed het vir jou soos 'n berg voorgelê. Hy gaan het vir jou reg maak, Colleen. Nie deur jou eie te doen nie. Deur my gees, sê die Here van die leer skare. Halleluja. Ek gaan vanmorgen afsluit. Ek het nie 'n lang boodskap nie. Jy moet vat vanmorgen wat jy kan. In vers 11, Sagaria 4, vra Sagaria vir die engel, wat beteken hier die twee olijfbome? Toe antwoord die engel en hy sê vir hom, weet jy nie wat het beteken nie, Sagaria? En Sagaria sê, nee, ek weet nie. Hy sê, dit is die twee gesalfdes wat by die Here van die ganse aarde staan. Wie is hier die twee gesalfdes? Sê die Babel en Jesua. Hy het hulle opdrag gegee. My broer en sister, wees jy net verbind. Lien, wees verbind. Rihanna, wees verbind. Colleen, elke een van julle wees verbind. Daar is 'n belofte aan, as jy verbind bly. Daar is vir jou belofte vandag wat jy moet vat. Jou naam, Seribabel, Colleen, Jan, Piet, Frikkie, ek wil vir jou deur die gees vandag sê, hierdie bome, sien het so bykie, jy sien hierdie twee bome hier, maar ek wil vir jou iets anders ter vertel van hierdie twee bome. Hierdie een boom, sê vir jouself, dis die gees van God. Sê vir jouself, hierdie ander boom, is die woord van God. Want weet jy wat, hierdie woord van God, hierdie gees van God, dit voed, dit loop in hierdie oliebak in, hierdie oliebak voed hierdie vlammetjies, om te bly brand. As dit ontbreek in jou lewe, as jy moeg en teleurgesteld is, en jy voel jy kan nie Bybel lees nie, jy kan nie bid nie, gaan van hierdie vlammetjies dood gaan. Dit gaan nie brand nie. Jy moet dit herstel, die woord van God, die gees van God. Laat dit voed, dat hierdie bak vol raak van jou. Laat jou joy overflow. Dis al wat moet gebeur. My broer en sister, wat ek vir jou vandag vertel, jy kan nie die geestelike huis opbou en aan hom bou as jy nie krag het nie. Hoor mooi wat ek vir jou sê, jy kan nie. Eers is hierdie voedingsbron, as het werk, dan word daar krag in jou om te doen wat jy moet doen. Dan kan jy hierdie geestelike huis opbou. Dan kan hierdie geestelike huis weer funksioneer. Dis wat ek vandag vir jou wil sê. Dis wat ek wil tuisbring vandag by jou. Oh, hier is 'n mooi skrif. En ek wil hê jy moet opgewonde raak oor hierdie skrif vanmôre. Ek het om met die Engelse woord gaan haal. Daar staan in Lukas 24:32. When the Spirit empowered word, the Spirit empowered word is ministered to your heart, you will burn for him. Prys hom. Moenie toelaat dat die vyand by jou kom steel, laat die woord vir jou niks beteken nie. Hoor wat ek vir jou sê, as jy swak is, moet jy opstaan en die woord begin spreek, laat daar krag deur kan kom wat jou kan voed. The Spirit empowered word. Die woord van God en daardie woord, daai Bybel daar, is Spirit empowered. Dis veronderstel om jou te verander. You will burn for him. Al sewe, you will burn for him. Sê vir jouself, I will burn for him. Burn for him. I will burn for him. I will burn for him.
broer en sister, dit is the secret of constant supply. Is die woord van God, die geest van God, is the secret of constant supply. Als dit ontbreek, kan hier die bak niet vol raak nie, kan hier die vlam nie brand nie. That is the secret. That is constant supply. Ek sluit af met hierdie vers. Johannes 15:5. Ek is die wingerdstok. Julle die lote. Hy sê, wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte. Want sonder my kan julle niks doen nie. Jy kan jou huisie verf soos jy wil. Jy kan jou huisie in stand hou soos jy wil. Jy kan in jou huisie bou soos jy wil. As jy nie aan Godse huis bou nie, sonder my kan julle niks doen nie. Sonder my kan julle niks doen nie. Krachteloos. Staan vandag op hierdie woord wat ek vir jou gee. Onthou dit vir ewig. Maak het vast in jou hart. Hierdie woord van vandag. Ek gaan bid en dan gaan ek met die opname afsluit. Here, ek kom in Jesus' naam. En daar is net een ding waarvoor ek bid vanmorgen, Here. Ek kom bid, Here, vir die oproep wat gaan kom. Dat u vanmorgen deur die gees met elkeen sal praat. Ek kom bid, Here, dat u elke persoon wat hier sit vanmorgen sal wakker maak tot eerlijkheid. Eerlijkheid voor u vanmorgen. Here, u het vir my vanmorgen vroeg al gewys. Hier sit mense wat moeg is. Hier sit mense wat hierdie hele jaar wil omkry. Mense wat zwaar gekry het, mense wat moeg en teleurgesteld is, mense wat u vanmorgen wil kom optel op arensvlerke. Dis wat u vir my wys. Dankie Here dat u deur die gees hierdie lampstaander aan ons vanmorgen kom wys het, o Vader. Ons sit in hierdie posisie. Ek kom in die naam van Jesus, Here, en ek kom vra u seën, Here, oor die bediening wat nou gaan volg. Ek kom bid, Here Jesus, dat u hierdie berge sal gelyk maak in Jesus se naam. Ek eer u daarvoor, die naam bo elke naam, Jesus. Amen.